goeie gewoontes. 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7 sê: Liefde bly geduldig. Liefde gee om. Liefde is nie jaloers nie, spog nie en is nie verwaand nie. Liefde tree nie onbehoorlik op nie, jaag nie eie belang na nie, is nie lig geraak nie. Dit hou nie boek van die kwaad nie, is nie bly oor onreg nie, maar is saam bly oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verduur alles. Ons moet leer om konflik beter te hanteer. Baie konflik kan egter vermy word, byvoorbeeld deur goeie gewoontes wat ons huwelik sterker maak. Volgens studies het gelukkige egpare die volgende gewoontes. Hulle gaan slaap saam, hulle is gemaklik in mekaar se ruimte en raak aan mekaar. Hulle basisinstelling teenoor mekaar is vertroue en vergifnis, nie suspisie en bitterheid nie. Hulle het gesamentlike belangstellings en spandeer tyd saam. Hulle fokus meer op wat hulle maats reg doen as wat hulle verkeerd doen. Hulle gee drukkies na werk en sê elke dag lekker werk en lekker slaap. Hulle maak ten minste een keer deur die dag met mekaar kontak. Hulle gesels ook oor die diep dinge. Hulle wys maklik waardering en sê dikwels dankie. Hulle help uit en doen vir mekaar gunste, ook ongevraagd. Werk bietjie met hierdie gedagtes. Watter van hierdie gewoontes sal julle baat? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om ons verhouding vas te maak deur bloot meer tyd en moeite daarin te belê. Die opbrengs sal die moeite werd wees. Amen. Die Here seën jou.